Volstasies in Voortrekkerweg Bellville was Maandag verlate nadat nagenoeg 1000 lede van die vakbond NUMSA, wat petroljoggies en ander werkers aan die dienstekant van die motorbedryf insluit, gestaak het. Today we're striking for wages, for an increase, because our factories, they don't want to stand for what we are fighting for. NUMSA eis onder meer 'n minimum maandelikse loon van R6000 vir al sy lede, waarvan die meeste tussen R2800 en R4000 per maand verdien. Eienaars en bestuurders van volstasies in die area was nie bereid om met die Burger op kamera te gesels nie, maar het wel vertel dat joggies wat vandag vir werk opgedaag het, deur NUMSA-lede geïntimideer is en gedwing is om aan die staking deel te neem. Ofskoon die beweringe van intimidasie nie bevestig kon word nie, het verskeie volstasies in die metropool Maandag tydelike werkers in siviele drag ingespan om die pompe te beman. Vuyo Lefele, NUMSA streeksekretaris, sê die staking sal aanhou totdat werkgewers NUMSA se eise aanvaar. Lede word blykbaar aangemoedig om môre by hul onderskeie werkplekke te betoog en van volstasie na volstasie te beweeg om mekaar te ondersteun.